May the words of my mouth and the meditation of our hearts be acceptable to you, our God, our Redeemer. Amen. So our theme this morning, standing firm when faith is tested. Om vast te staan wanneer geloof getoets word. Nou, ons is vandag die 7de Sondag na Pasen of in die Pasen. Ons het alreeds Hemelvaart 4 Donderdag en ons is nou op pad, ook met ons Pinksterdienste op pad na Pinkster toe. En die skriflesings vandag, ek gebruik 1 Petrus, maar die ander skriflesings wat kom uit Handelinge Acts chapter 1 and John chapter 17. It's also important for us to understand the message today. Where in Acts chapter 1 we see how the disciples waited on the promise that God made, that Jesus made just before his ascension. Hy het vir hulle gesê, julle moet hier wag en julle sal die krag van die Heilige Gees ontvang. In John 17 we read how Jesus prayed for his disciples even before his suffering. He prayed for them. So, when we come to Peter, and I'm sure you know the background to this epistle or letter, is that Peter writes to Christians facing rejection. They faced persecution and hardship as Christians. Hulle was 'n minderheid in daardie tyd gewees. Hulle het marginalisering, het hulle letterlik aan hulle vel gevoel, net omdat hulle Christene was. Maar hy sê vir hulle, moenie verbaas wees wanneer 'n vurige beproewing, of sê die ander vertaling, wanneer die vuurproef oor julle kom nie, asof iets vreemds met julle gebeur nie. Do not be surprised at the fiery ordeal. En dit is wat ons weet en wat ek vir die kinders ook net in een sin gesê het, dat maak nie saak of jy Christen is. Een of ander tyd gaan jy lyding ervaar. Een of ander tyd gaan jy swaar kry ervaar. Een of ander tyd gaan jy 'n geliefde aan die dood afstaan. Jy word nie in watte of in wat is hy red toegedraai nie. Bubbelred toegedraai nie. No, we live in this world. The lived realities of our communities are also our lived realities. So, ons sê vanoggend vir mekaar, faith does not remove suffering. But suffering does not remove God's presence in our lives. Ek het iewers jare gelede gelees, ek self het nou nie die studie gemaak, maar die belofte, ek is met julle, is die belofte wat die meeste in die Bybel voorkom, Ou en Nuwe Testament. En wanneer Jesus geboorte aangekondig word, dan sê die engel vir sy pa, Immanuel, sal sy naam wees, God met ons. En net voor sy hemelvaart, wanneer hy besef sy disippels is in die war, hulle het alles opgeoffer om hom te volg, en hier sê, ek gaan weg. En hy kyk in hulle gesigte, die laaste hoofstuk van Matteus, en hy sê vir hulle, kyk, ek is met julle, tot aan die volleinde. Dis die belofte wat staan. Ek het 'n paar punte wat ek vanoggend nie baie lank gaan maak nie, maar die eerste is, lyding is nie vreemd aan die Christelike lewe nie. Suffering is not strange to the Christian life. Verse 12 started
we started reading verse 12 that says, "Dear friends, do not be surprised at the fiery ordeal that has come on you to test you, as though something strange were happening to you." In other words, you should expect suffering in this world. Julle moet verwag dat julle nie altyd, soos ons in Kaap sal sê, gelyks gaan word nie. Julle gaan nie noodwendig in vywe wees by mense, omdat julle dikwels moet standpunte inneem wat indrys teen die waardes van hierdie wêreld. En ek dink dis waar ons as Christene 'n groot mate van ons spanning ervaar. There's always tension. Na my bekering was een van die eerste groepe mense vir my gesê het, en wat ek onthou is in die wêreld, maar nie van die wêreld. Wie ken daai? Almal. In die wêreld, maar nie van die wêreld. En daai spanning dra jy altyd met jou saam. Maar natuurlik probeer ons, en is natuurlik om te probeer om lyding, jy weet, te ontsnap. Want dit is nie lekker om swaar te kry. Dit is nie lekker om te ly nie. Dit is nie lekker om te wag op die Here om ons gebede te beantwoord. Mense lag as ek sê, maar weer eens is om te sê, selfs as predikant, worstel jy ook. Ek het verlede jaar om te sê, Here, U het nou vir my hierdie nuwe taak gegee, want ek het mos nog gewag om na my retirement te vra, Lord, what's my next assignment? Toe stuur my nou hier in. En ek moet nou help, saam met die Cape Crime Crisis Coalition, om iets te doen aan gangsterisme en organized crime. Maar dit is 'n werk wat jy mense wil nie help om het te befonds. Mense dink, soos iemand gesê het, ag, hulle is net 'n klomp pensioners wat nou 'n pos gevind het. En jy dink, weet die mens wat aangaan? Hy is ontstel om te weet. Want hy was 'n politician en hy was hoog aangeskryf. Maar hy sien dit nou ons as pensioners wat nou 'n pos gevind. Iemand anders wat ek ook goed ken wat hoog op is met connections. Hy sê vir my, miskien moet jy maar nie so baie tyd aan hierdie ding spandeer. Nou sê ek, Here, maar u het nou gesê dis wat ek moet doen. Stuur dan nog 'n bietjie help. Maar dit gaan swaar. Jy moet petrol, jy moet data hê, jy moet oral wees. En dit is ook sommer reg met die Here en dis nie vir my die bevrydende ding, ons kan met die Here worstel wanneer dit swaar gaan. Ek hoef nie 'n masker op te sit en mooi te speel. Hy sien in elk geval my hart. En ek sê vir hom, Here, ek weet nie werk, maar is dit dan nou nodig om soos Hamas druk te werk? Ek was so lang, maar wie jy in die wag, leer jy net weer nuwe lesse. In die wag leer jy, hy gee nie altyd wat jy wil hê nie, maar altyd wat jy nodig het. In die wag leer jy, soos wat ek nou die dag ook die ander Oseans gesang aangehaal het, tel jou seëninge, een vir een. En ek sê altyd, die gesang sê nie, tel ander mense se seëninge nie. Want hy is ons goed in. Here, jy sê dan, jy sê so. En almal kom vertel ook, my nuwe kar, God is good. God is good. En jy dank die Here, ek loop al vir 50 jaar met hierdie voete. En as jy teken van 'n kar nie. Tel jou seëninge. Noem het een vir een. En jy sal God se tyd altyd sien. So, as jy iets deurgaan, het nie niks te maak met die feit dat jy minder Christen is. Want ek weet, as baie keer wat 'n mens hoor die prosperity gospel preachers sê, oh no, there's just something in your life. God wants to come through to you, but there's something in your life. En jy hamer met jouself en
wat nog? Dis nie daarmee te doen. Dis mense wat die evangelie net uit een lens uit bekyk en nie die volle evangelie verstaan nie. Dat om te ly is nie omdat jy noodwendig sondig is of ver van die Here af is. Soms is dit juist omdat jy naby die Here is, dat jy lyding ervaar. Ek gaan nog nie vertel, maar deel van my getuienis is wat in my laaste jaar gebeur het in die bediening en hoe ek letterlik gehuil het, omdat mense jou letterlik onder jou dinge se wou geskop uit die kerk. Wat ek huil en sê, Here, is dit hoe my bediening nou eindig? En toe ek klaar maak en sê ek vir almal, I must go through my healing. I need first to go through my healing. En in daai worsteling met die Here en soeke na genesing met dit wat gebeur het, bring daai worsteling my juist terug na Jesus. Hy sê, jy het mos gekies om vir my te dien, om vir my te volg. En jy vergeet dat ek is baie upfront as ek mense roep. Ek sê vir hulle, kom neem jou kruis op. Ek sê vir hulle, verloon jouself en volg my. En Petrus het dit ook nie verstaan nie, want toe die Here die eerste keer aankondig dat hy moet ly en sterwe, toe sê Petrus vir hom, nee. En wat moes Jesus hom sê op 'n harde manier? Satan, get behind. En Petrus kon ook nie by mekaar bly. Hoe kan ons 'n meester nou praat van hy moet ly en hy moet sterwe? So ek wil vir jy sê om daai getuienis van my kort te maak, ek kom by die punt wat ek besef. Self toe hy die dood oorwin het, Christus. Toe hy aan sy disippels verskyn, toe kon hy die merke wys. Toe Thomas twyfel, toe kon hy sê, kom steek hierso, jou vingers in my hande en in my sy. En ek sê, okay, Here, ek verstaan 'n bietjie beter. En deel van 'n mens se getuienis dikwels wat ek ervaar het is, self die littekens, the scars become part of your testimony. Amen. You carry those scars. It does not disappear. But those who thought, hulle staan jou neer en jy gaan nie opstaan nie, hulle staan beskaaf. Want met littekens en alles kom God en hy plaas by jou op 'n ander weg. En dis wat ek persoonlik vanoggend kan getuig. Maar die lectionary reading spring so bietjie na hoofstuk 5 toe, vers 6, wanneer hy praat van nederigheid. And that's our second point. Humility opens the door to God's strength. Nederigheid open die deur na God se krag. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Humility is not weakness. Humility means trusting God instead of pretending that we can save ourselves. Ek is in control. Ons wil daai beeld wil ons uitstraal nie. Ek is uitgesort. Ek is in control. My finansies is reg, ek het die beplanning gedoen. En dit en dat en alles, my kinders is uitgesort. Ons wil nie wys ons is vulnerable. En humility staan teenoor pride, trots. Trots sê, I can carry everything alone. Faith says, Lord, I need you. Lord, I need you. Here het dit nodig. En hierdie humility word sigbaar in gebed. Nou wonder ek, sommer nou terwyl ek praat,
as ons weer eens dink aan ons vroeëre dae van vol bidure, wensbidure, word bygewoon, en nou sukkel ons. Wat sê dit van ons gees? Sê dit ons is uitgesort, ons het nie meer die Here nodig, soos ons voorouers, ons grootouers en ons ouers nie? Hoekom lyk dit asof ons kerk leeg gaan? Die disippels, Handelinge 1, het eendragtig in gebed verkeer. Eendragtig. Want as ons nie meer kan saam bid nie, dan sê dit iets van ons geloof in die Here. The third point is, we are invited, cast all your anxiety upon the Lord. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Ek gaan nie daarin nie, want dis wat ek met die kinders gedemonstreer het, en wat elkeen van ons glo ek die boodskap daar ontvang. God's care is very personal. God sorg vir ons. En weet julle, dit is, by die Here is daar nie 'n ding, sê ek altyd, one size fits all. Hy help almal dieselfde en so aan. Want ek luister baie keer en mense bedoel dit goed. Wanneer hulle sê maar iemand het iemand verloor, nou kom jy en sê, o ja, nee, ek weet presies hoe jy voel. Ek het ook iemand verloor en dit is wat ek nog gedoen het. Ja, getuig. Maar moenie dink dat daai persoon moet nou jou blou druk as 'n ware gebruik. God werk met ons elkeen. En dis wat wonderlik vir my is van God. He knows me personally and he responds to my situation in a very, very personal way. Ook wanneer ons roep, soos iemand gesê het, en ek het het gesê by Danny, sy afskeid by Idas Vallei, toe almal sê nou maar, wat gaan maak Danny in die arm van alle mense, van alle plekke? Toe sê ek daai dag kom, toe daar iets sê dat ek het net voor dit iets gelees van God's calling is not a conference call. Dit is 'n baie personal call vir jou en jy moet hoor. En ons moet nou nie maak soos Petrus. Hoe kan die Petrus aan die einde van Johannes, wanneer die Here mos hom sê, het jy my lief en my waardig lief, laat kyk na my skape, laat my lammers by jou. Toe draai Mr. Mos om, en hy sien vir Johannes, hy sê, Here, wat van hom? En die Here antwoord hom sommer skerp, lees net weer daar, dit gaan jou nie aan nie. Volg jy my. Ons is maar Petrus op. Die vierde punt, staan vas teen die vyand. Stand firm against the enemy. Peter warns believers to remain alert. Verse 8, chapter 5, be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Ek sê leeu want dis ook om nou van my oupa wat op die plaas. Dis 'n brullende leeu. Loop die duiwel rond op soek na iemand om te verslind. Dis die werklikheid. Nou daar's 'n koortjie wat ons ook het ons jeug sing en baie keer wat is steeds 'n sing wat ek vir mense altyd sê ons weet, my vrou het my baie attent daarop gemaak. Koortjies is lekker en as jy kyk kampvuur koortjies wat lekker en so jol dans en so, maar baie van goeie die betekenis of nie skriftuurlike koneksie. Maar daar's mos nog een wat sê I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. No, ek weet nie waar die Bybel staan nie. Maar ek wil nou vir jou warn, draai om na die enemy se kant toe te gaan. Jy gaan jou vasloop. Want dit is die Here Jesus Christus, die Seun van
Hy sê, wees op jou pos. Dis wat hy vir ons sê. Nie gaan na die enemies ken. So asof jy beter as die Here kan die enemy verslaan. Van die enemy is die kind. Hy slins maar. Hy mag ook. Vra maar vir ons. Ons het almal getry om met die duiwel te speel. En ons het slegte. En hy is nie net 'n brullende leeu nie. Hy kom ook as 'n engel van die lig, sê Paulus op 'n ander plek. Hy is in die kerk ook. Hy is in die kerk. Hy is 'n beter kerkroeper as baie van ons. Nee, die Here weet. Is die waarheid. So moet nie kans vat met die duiwel nie. Maar weet dit. Hierso staan vers 9, resisting. Bly standvastig in die geloof en staan hom teen. Hy gaan jou kom opsoek in elk geval. Dis die punt wat ons wil maak. Hy gaan jou uitsniffel. Ek dink, en onthou is verskillende versoekings wat na verskillende toe kom. Ek dink, nou jare gelede toe ek 'n jong man was, en wat weet Vrydag was Londen, ons was warm vir die Here, ons het rond gegaan en so. En onthou nog een van Wibien se boodskappe, wat die Here ons vir Adam en Eva sê, die duiwel loer vir julle. Pas op. En hy sê, Wibien sê, die duiwel kom by jou huis man, en dan kap hy so, om te kyk waar is die swak plek. En as hy swak plek gekry, daar hou hy aanhou daar. Nou, jou swak plek is nie myne nie. Jy kan sê, nee, ek drinkie of sypie of whatever. Maar, jy geen swak plek nie. Die duiwel is soms as ek die mure, dan dink ek, as jy nou wil weet of jou huis skoon is, los net 'n dingetjie daar so, dan sien jy hoe die mure kom. En jy kan glo, hulle daai ou dingetjie kom. Maar die duiwel is van ding, man, hy snippel elke dingetjie uit. Jou swakhede. Hy study jou. En hy kom met sy psychology. Satanic devil psychology. En hy slaat jou voete onder jou. Resisting is actief. En weer eens, ons het mekaar nodig. Toe ek 'n student was en daar in King Williamstown uitgehelp het, toe het hy mense daar so gesê dat ons moet mekaar inhak. Ons kan nie alleen staan. Ons het mekaar nodig, broers en susters. Maar die vyfde en laaste punt is 'n belofte. God will restore and strengthen his people. God sal sy volk herstel en versterk. Verse 10. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm and steadfast. Hy sal julle weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Is daar iemand wat vanoggend hier net 'n hand kan opsit? Ek was daar, maar dit was God wat my weer opgerig het en sterk gemaak het. Ek sien iemand. Amen. Ons is die getuienisse van wat God kan doen. Mense glo dat God lewend is en dat God werk, maar ons is gestaan, because ek kan nie sulke goed doen in die kerkie. Ek is 'n ordentlike mens. Hoe gaan ander mense weet van die belofte van die Here? Ander mense wat deur moeilikhede gaan, as ek en jy wat weet daarvan nie kan sê, ek getuig van God se goedheid. Ek getuig, daar was 'n tyd in my lewe wat selfs my familie my afgeskryf het, but God picked me up. He restored me. He made me whole again. He placed my feet on solid ground. So we can say this morning, suffering is not the final word.
the resurrection is. The risen Christ reigns. The Holy Spirit is coming. The church will not be abandoned. This is the hope of Easter. God restores broken people. So let's end this morning by taking everything together. Do not be surprised by suffering. Humble yourself before God. Cast your anxieties, your burdens upon Him. Stand firm in your faith and trust the God who promised to restore us. Here ons God. Help ons om vas te hou aan U beloftes. Here, U weet waar elkeen van ons is in ons reis. En dankie dat U ons ontmoet waar ons is. As die lewe so swaar druk, Here, dat het vir my voel, dat het vir ons voel, ons kan nie eers bid nie. Help ons om net uit te roep, Here, help. Here, wees my genadig. Here, verhoor my swakke gebed. Here, ek plaas, soos ons groot ouers ons geleer het, kom ons plaas ons swakke hand in God se sterke hand. Dankie, Jesus, dat U Immanuel, God met ons is. And I pray, God, for each one who may sit in this service this morning, who are going through a difficult patch in their lives. Those who have struggled and are asking God, when? I ask in the name of Jesus, as I intercede on their behalf, Lord, hear their prayer. Show your mighty hand to them, Lord. Thank you that we can ask this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, with thanksgiving. Amen. Amen.